Dis nou tyd vir alles is 'n minuut. Wel, ek het gedink om daarby aan te sluit, Jorne, gaan ek so 'n bietjie fokus op feite rakende 'n tweeling of tweelinge. As 'n mens nou daarna verwys in die meervoud vorm, maar 40% van tweelinge skep blykbaar hulle eie tale. Jo. So ek weet nie of dit dalk te doen het met sekere woorde wat hulle gebruik of manier waarop hulle dinge dalk stel nie. Dan word daar gesê alhoewel sommige tweelinge identies is, soos hierdie twee wat ons nou net hier in die ateljee gehad het, het hulle wel verskillende vingerafdrukke wat seker maar voor die hand liggend is. Blykbaar kan tweelinge verskillende gelaatskleure hê of jy weet ja, as jy mens kyk na gelaatstrekke of gelaatskleure, maar nou ja, ek weet hulle het ook verwys na jy weet wanneer 'n mens kyk na hulle gelaatskleur. Ja. Dan sien ek, dit was my interessant geweest om te sien dat 'n tweeling blykbaar teen 14 weke in die baarmoeder al begin kommunikeer. Ja. So dit is waar daai band al begin, 14 weke. Dis ongelooflik. En dan kan tweelinge blykbaar verskillende siektes ontwikkel. Blykbaar is dit ook moontlik vir 'n tweeling om verskillende paas te hê. Maar ek dink ons gaan nie net weet, dit is nou volgens hierdie bron, maar ek gaan nie te veel daaroor of daarop uitbrei nie. En dan sien ek, daar word gesê dat Nigerië die meeste of die hoogste persentasie van meerlinggeboortes het, waarvan die meeste dan identiese tweelinge is, terwyl China die laagste koers of persentasie het. Ja, dit is interessant. Ja. Ja. Ek het ook in Nigerië, ons almal wonder wie se paas.